Ek het hierdie padkaart vir myself gekoop. Ek weet party mense sal sê dis ouderwets. Jou foon kan ons vir jou sê waar jy is en hoe om te kom waar jy wil wees. Nie noodwendig in jou lewe nie, maar minstens in jou fisiese omgewing. Wat 'n padkaart anders maak is dat 'n padkaart nie vir jou voorskryf waar om te gaan nie. Dit wys eerder vir jou verskeie moontlikhede. 'n GPS sê dalk draai links. 'n Kaart sê hier's nog iets hierdie kant toe. Ek hou daarvan om na kaarte te kyk en te droom oor al die plekke en al die maniere om daar uit te kom. Daar is wel 'n probleem met padkaarte. Nadat ek een oopgevou het, weet ek nooit hoe om dit presies weer toe te vou soos wat ek het gekry het nie. Ek weet mens moet net die voue volg, maar dit voel net nooit vir my weer heeltemal dieselfde nie. Dit pla my. Dieselfde met kabels. Nou die dag maak ek weer 'n nuwe kabel oop. Ek koppel dit aan my oorfone, luister musiek, maar toe ek dit wil bære, kan ek dit net nie weer oprol soos wat ek het gekry het nie. Ek kan dit goed genoeg oprol, maar dit voel net nie vir my reg as ek dit nie weer kan kry soos wat dit was nie. Ek kan nie. Al probeer ek hoe hard. Miskien het jy al iets gemaak om te eet en het dit net reg uitgekom. Dit proe reg, die tekstuur is reg, alles is perfek. Maar jy het nooit al die bestanddele en hoeveelhede neergeskryf nie. En nou kan jy net nie weer daai 2-minute noedels maak soos daai een keer toe dit soos kom my 2-minute noedels geproe het nie. Daar's iets in my wat wil hê dat ding moet terugkeer na hoe dit eers was. Asof dit noodwendig toe beter was. Ek kyk nog foto's van myself net voor lockdown, dan sê ek vir daai Dion van die verlede goed soos, daar's nie 'n manier hoe jy kan weet wat alles in die volgende paar maande gaan gebeur nie. Dis amper soos om te droom om terug te gaan skool toe, maar met al die kennis en ervaring wat jy nou het. Dit lyk lekker om dit te doen omdat ek nou ten minste weet hoe alles uitgedraai het. Maar sal ek dit kan regkry? Ek bedoel, ek kan nie eens my oorfoon se kabeltjie wat ek nou net afgerol het, weer oprol soos wat dit 'n paar oomblikke gelede was nie. In Man's Search for Meaning sê Viktor Frankl, jy moet eintlik jou lewe leef asof jy dit vir die tweede keer leef en nie weer die fout maak wat jy nou op die punt is om te maak nie. Ek hou daarvan, want alhoewel ek dink dit is nog steeds baie moeilik, dink ek dat ek daarmee 'n kans staan om dit soms reg te kry. As ek my lewe moet oorleef, gaan dit waarskynlik anders uitkom. Ek kan dan nie eens 'n kaart opvou soos wat ek het oopgevou het nie. Dalk kan ek dan ook partykeer regkry om nie dieselfde foute te maak soos wat ek hulle die eerste keer gemaak het nie.